Nou graad 11, kom ons gaan kyk nou 'n bietjie verder. Na oefening 10 se nommer E. Nou wat daar gebeur het, hy gee vir jou 4 sin B plus 30 grade. Daai B plus 30 grade is saam in 'n hakkie en dit is jou hele hoek se naam. So jy kan nie daar karring nie, daai is jou hoek se naam. Nou dit is gelyk aan -3. Nou hier vra hulle vir jou bepaal eerste plek, moet jy die algemene oplossing bepaal en dan daarna gaan jy vir my spesifieke waardes van die hoek gee in 'n sekere interval wat vir jou aangedui is. Nou eerste ding eerste, ons kan begin altyd hierdie algemene oplossingssomme deur dit in 'n standaard vorm te kry, soos wat hy daar staan. So eerstens, hierdie is 1 term aan my linkerkant en -3 aan die ander kant, so ek kan dadelik net deel deur 4 weerskante en ek kry sin van my hoek is gelyk aan -3 op 4. Nou daai negatief dui vir my op watter kwadrant hierdie algemene oplossing baseer is. So om waar is sin dan nou 'n negatief? Sin is negatief in kwadrant 3 en kwadrant 4. Die volgende ding wat ek nodig het is my verwysingshoek. Nou verwysingshoek kry ek deur te sê shift sin van 3 op 4. Jy laat jou negatiewe teken weg wanneer jy jou verwysingshoek bepaal, want die negatiewe teken dui net op watter kwadrante jy gebruik. So ek sê daar shift sin van 3 op 4 en ek kry 48,590 doetjie. Jy mag nie afrond nie, want jy mag eers op jou finale antwoord afrond. Nou sê jy, die hoek is gelyk aan. Nou onthou die hele hoek B plus 30 wat links staan daar bo van die is gelyk aan, gaan ook hier links van jou is gelyk aan staan. So jou hele hoek B plus 30 grade is gelyk aan in kwadrant 3. Wat gebeur in kwadrant 3? Ons sê dis 180 grade plus jou verwysingshoekie, plus K 360 grade, want ons werk met sin. Nou vereenvoudig jy 180 plus 48,59 gee vir my 228,590 en nou daai B wil ons mos op die ouend alleen hê. So nou daai 30 moet oorkom en as plus 30 oorkom, dan raak hy min 30 hier aan die regterkant. So jy kon hierdie twee in een stap vereenvoudig het en dadelik vir my gekry dis 198,59 grade plus K 360 grade. Hier mag jy nou afrond, want dis jou finale antwoord. Nou dit is die algemene oplossing wat jy in kwadrant 3 gaan kry. Nou watter kwadrant bly oor? Kwadrant 4, so die hoek is gelyk aan en in kwadrant 4 is dit 360 grade minus jou verwysingshoek plus K 360 grade. Nou, weer eens, ek het dit in 2 verskillende stappe gedoen, jy kan dit in 1 doen, 360 minus die verwysingshoek gee vir jou 311,4096, daai plus 30 gaan oor, dan word hy min 30, want ons soek vir B alleen, en dan kry jy jou hoek B is gelyk aan 281,41 grade plus K 360 grade. Nou, onthou by elkeen van die somme, het jy elke liewe keer gaan sê, K is die element van heelgetalle. So, wanneer hulle hierdie vraag nou verder vat, en hulle vra vir jou, gee nou vir my die waarde van daai hoeke. Wat se moontlike waardes kan hoek B wees? Maar hy moet in die interval hê, negatief 360 grade en 0 grade. Dan gaan jy nou verskillende waardes in K se plek instel, maar dit moet heelgetalle wees, want K is die element van heelgetalle. So enige negatiewe waarde of enige positiewe waarde gaan jy in die plek van K stel om te kyk dan wat 'n antwoord gaan jy op die ouend kry. So jy gaan dit op jou sakrekenaar intik, soos ek vir jou gesê het, jy hoef nie 'n tabel te trek soos ek nie. Ek doen dit sodat ek dit beter kan verduidelik. 198,59 grade plus en in K se plek nou sit ons 'n negatief 3. So dis negatief 3 maal 360 grade. En ek kry 'n waarde daarvan negatief 881,41 grade. Volgende gaan sit ek nou negatief 2 daar in die plek van K. Sê ek okay, so dan is dit negatief 2 maal 360 grade en ek kry 'n antwoord van 521,41. Nou so hou jy aan dat jy negatief 1 instel tot 'n 0 instel. Nou onthou wat hy vir jou gesê het, hy het vir jou, die vraag het vir jou 'n interval gegee.
So jy moet gaan seker maak, die waardes wat binne daai interval lê, is die regte waardes. So hierdie 961,41 lê in die interval, en dis die enigste ene vir die eerste vergelyking, wat binne in daai interval lê. Nou gaan kyk ons vir die tweede vergelyking, 281,41 plus, en as ek dan nou negatief 3 maal 360 eerste gaan intik, dan kry ons 'n waarde daarvan negatief 798,59. En as ek min 2 nou in die plek daar gaan sit, dan gaan jy 'n waarde van negatief 438,59 kry. En so gaan jy aan, totdat jy dan nou min 1 daar intik, en dan kry jy negatief 78,59 grade. So die enigste waardes vir hoek B, wat in daai gegewe interval lê, kan jy sê B is met ander woorde die element van negatief 161,41 grade, as ook negatief 78,59 grade. En daai is jou antwoord. Nou gaan ek die laaste sommetjie by die oefening 10 doen. F. Wat het hulle vir F by jou gegee? Hulle het gesê 2 tan, en die hoekie was 3 theta minus 10 grade, plus 5 is gelyk aan 0. En hulle sê theta is die element van tussen negatief 180 grade en 180 grade. Nou soos met al hierdie somme, weet ons dadelik, ons sien hierdie as die hoek. So daai is jou hele hoek wat jy hier gaan gebruik. En jy moet dan nou om in sy standaard vorm kry, met ander woorde, eerste plek, 2 tan van jou hoekie, 3 theta min 10 grade, is gelyk aan negatief 5, en die tweede stapie, jy deel om deur 2 weerskante. So jy kry tan van jou hoek, is gelyk aan negatief 5 op 2. Daai is jou waarde. Nou, waar is tan negatief? Tan is negatief in kwadrant 2 en kwadrant 4. My volgende vraag is my verwysingshoek. Nou onthou weer eens, verwysingshoek laat ek die negatief weg. So dis shift tan van 5 op 2 en jou verwysingshoekie is 68,198 en jy mag nie afrond nie, jy bær hom op jou foon by A, B, C, D, E of F. Nou, kwadrant 2, gaan ek sê, die hoekie wat 3 theta minus 10 grade is gelyk aan. In kwadrant 2 is dit 180 grade minus jou verwysingshoek, plus K, en omdat dit 'n tan is, gaan ek sê K 180 grade. Want onthou, sodra ek dit sê, dan maak ek my werk baie minder en hoef ek net my 1 kwadrantse waarde uit te werk. So dis 180 grade minus my verwysingshoekie en dan kry ek 3 theta minus 10 grade is gelyk aan 111,801 gaan aan plus K 180 grade. Maar ek wil vir theta alleen hê. So om enigstens daar te probeer uitkom, gaan ek eerste plek vir min 10 moet oorvat, dat hy positief 10 word aan die ander kant. So ek plus 10 om daar. Dan sit ek met 3 theta, is gelyk aan 121,801 plus K 180 grade. Maar onthou wat ek vir jou gesê het, ek soek vir theta. Ek soek nie vir 3 theta nie. So my volgende stap gaan ek dan dwars deur hierdie vergelyking met 3 moet deel. Elke liewe term moet dwars deur daai vergelyking met 3 deel. So hierdie ene gaan dan die theta word. Daar 121, kom deel deur 3, gaan vir jou 40,60 grade gee afgerond, plus K en 180 gedeel deur 3 gaan vir my K 60 grade gee. Onthou, K is die element van heelgetalle. Nou, ek gaan nie eers die 4de kwadrantsin doen nie, want ek weet hy gaan oor mekaar slaan, want ek het gesê plus K 180 grade. So al wat oorbly hier vir my,
is om moontlik te gaan kyk wat is die waardes dat hierdie theta moet tussen negatief 180 en 180 waardes gee. En skryf daar, so hierdie gaan wees theta is gelyk aan 40,60 grade plus K60. Nou ons sien daar, my interval is negatief 180 en 180. So ek gaan sommer hierso met min 2 begin, net om te kyk. So dan sit 40,6 plus, en dan is dit negatief 2 maal, 60. En ek gaan daar kry, kyk weet jy wat, ek gaan eers met negatief 3. Kom vir negatief 2, het jy die antwoord van negatief 79,4 gekry. As jy nou negatief 3 daarin gesit het jy negatief 139,4 gekry. Nou kom ons kyk het gou wat gebeur as ek negatief 4 op daarin sit. Hy gaan ook, nee, hy gaan buiteval, nee? Maar negatief 4 geef my negatief 199,4. En ek moet net tot by negatief 180 gaan. So ek het nie nodig om hom te doen nie. Nou, kom ons kyk, wat gebeur as ek negatief 1 inskryf? Dit geef my negatief 19,4. As ek 0 inskryf, gaan ek 40,6 kry. As ek 1 inskryf, kry ek 100,6. As ek 2 inskryf, kry ek 160,6. Nou dit gaan my laaste ene wees, ek kan 3 nou maar net gaan instel om vir jou te wys. En dit sal vir my gee 220,6. So die waardes wat hier gaan werk, gaan moet tussen negatief 180 en 180 gaan. So dis daai waarde, daai ene, en daai ene wat gaan werk. So jou antwoord hier sal wees, theta is die element van negatief 139,4 grade, negatief 79,4 grade, negatief 19,4 grade, 40,6 grade, 100,6 grade en 160,6 grade. En dis al die moontlike antwoord daar vir jou hoek theta in daai spesifieke interval.